Goeiemôre al die geliefdes, hier by ons en ver op die 31ste van Julie 2022, waar ons saam vanoggend lekker in die woord die Here se aangesig gaan soek. Kom ons vra sy seën op sy woord. Here, ons neem vrymoedigheid om vanoggend na u toe te kom, net soos wat ons is. En ons kom verskyn voor u aangesig, die aangesig van heerlikheid en die aangesig van almag, maar ook die aangesig van die allerheiligste. En wanneer ons na die allerheiligste toe kom, Here, dat ons 'n gedagte dat ons moet skoon en rein en sonder enige vlekkie wees. Maar vanmôre sê u kom net soos wat jy is. En ons het 'n behoefte, Here, om by u te kom stil raak, by u troon. Hier te kom kniel, dis die Here, seën u woord aan ons liggaam, aan ons siel en aan ons gees. Ons vra dit in afhanklikheid, Here, omdat u genadiglik aan ons u bloed gestort het aan die kruis, sodat ons kan met vrymoedigheid vanoggend na u toe kom. Amen. Alright. Vanoggend gaan 'n interessante een wees. Ek weet nie hoe hy gaan uitspeel nie, maar ons gaan die Here vertrou met hoe hy gaan uitwerk. In hierdie week luister ek 'n liedjie. Ek is baie keer lief om sommer dis gaan baie keer te veel van mense tyd en mense data daarin, maar al hierdie you've British Got Talent en America's Got Talent en Idols en al hierdie goeters. Hulle sê mos baie keer mense se stories waarvan af hulle kom en hoe hulle gevorder het nou en dan nou uiteindelik dan nou gekies is om in die finaliste te wees of iets van die aard. En ek hoor hierdie een ouetjie wat en ek wil net voor ek dit sê vir almal wat na die boodskap luister, net sê dat vanoggend gaan nie oor die aanhang van 'n mens nie. Ek hang nie mense se filosofieë aan nie. Ons is nie geroep om mense aan te hang nie, want die woord sê Jesus was nie 'n aannemer van persoon nie. So ons is ook nie veronderstel om 'n aannemer of 'n aanhanger van 'n persoon te wees nie. Ons is 'n aanhanger van Christus. Maar baie keer doen die Here goeders deur alledaagse mense wat nie noodwendig by hom is nie en dit vang jou. Want jy's by hom. So wanneer jy dit hoor of jy dit sien, dan vang dit jou en die Here gee vir jou 'n boodskap daardeur. So ek het hierdie week 'n woord ontvang vir vandag uit 'n wêreldse liedjie uit. Hang ek wêreldse musiek aan? Nee. Ek doen nie. Maar ek hou van mense se stories. Want ek dink die Here is besig met ons elkeen met 'n storie en binne in ons storie openbaar hy homself aan ons en sê hier is ek. Neem my aan en laat ons 'n keuse om te doen. So hierdie ouetjie se naam is Ben Haino. Hy was die 2014 wenner van X Factor UK. En na die hele ding sing hy 'n liedjie saam met Kelly Clarkson wat hulle noem Second Hand Heart. En ek gaan vir jou die woorde van die liedjie lees weer eens. Ek hang nie die liedjie aan nie. Die eerste reeltjie is sommer klaar 'n wêreldse liedjie reeltjie, maar jy sal hoor waant ek op pad is later. Ek lees vir jou net die wegtrekblok sodat jy kan sien wat die Here in my hart gewerk het. The light of the morning finds you sleeping in my bed. And it's not like the stories, it's never like what they said. I know who you want me to be, but I'm just not there yet. Yeah, the broken roads always been home, and it's so hard to forget. Wait for me now, will you wait for me now? I might think too much, drink too much, stay out too late. I know I'm just a fool, but I swear I can change. I can't steal you the stars, but I can give you this second hand heart. Wêreldse liedjie. Wêreldse liedjie en toe ek die liedjie hoor, stap ek in die kombuis in by hy toe sê ek weet die Here, ek weet die Here sê second hand heart. Nou is die vraag, hoe gaan hy dit bewerk? En jy kan jou Bybel oopmaak. Ons gaan rondspring vir oggend tussen dinge. Jy kan jou Bybel oopmaak by
1 Petrus, baie, baie ver terug in die Bijbel, 1 Petrus. Je kan hem oopmaak in die begin bij 1 Petrus. Ons gaan na een paar skrifte kyk in 1 Petrus, ons gaan kyk na skrif in Romeine, ons gaan kyk na Openbaring, ons gaan een paar skrifte bekyk, maar ek moet net gauw een prentjie teken, want dis mos nou baie keer mense wat nie hier by ons is nie. Ek teken een hart op die bord, en ek deel hom in die middel deur met een stippellyn, en hy het twee komponente tot hom. En hierdie is een tweedehands hart. Dit is een second hand hart. En terwijl ek deur die gedagtes in my hart maal moet second hand hart, en ek hoor hoe sing hierdie oukie, the light of the morning finds you sleeping in my bed, but it's not like the stories, it's never like what they said. I know who you want me to be, but I'm just not there yet. Yes, the broken roads always lead home, and it's so hard to forget. Wait for me now, will you wait for me now? En terwijl ek dit luister, hoor ek myself. En daarom voel ek die Here sê, ons gaan vanoggend getuig. Ek gaan vanoggend vir jou, as jy het al gehoor, het jy het al gehoor, en ek hoop dit kom anders oor vanoggend, maar ek wil vanoggend vir jou verduidelik, uit my eie lewe uit, in my stap, my geboorte op hierdie aarde, in my stap op hierdie aarde, saam met die Here en los van die Here, hoe lyk 'n tweedehandse hart, en hoekom is dit so belangrik om die konsep van 'n tweedehandse hart te verstaan, in die lig, dat hy in jou, dat hy van my en jou vat, net soos ons is. So in 1980 word hierdie siel gebore, in Calvinia, in die Voortrekker Hospitaal, en my eerste 18 jaar verloop in Calvinia, plaas groot geword, my pa is 'n boer, 58 kilometer van die dorp af, so ek het my lewe in die koshuis deurgebring op school, so ek was 12 jaar op school in die koshuis, en toe nog 3 jaar daarna in Stellenbosch, so ek was 15 jaar lang koshuiskind gewees. Lieflike voorreg, koshuis leer jou alles wat reg en alles wat verkeerd is, tesaam. Nee, gampie, nee. Koshuis leer vir jou alles. Ek kom sit dit vir jou op 'n skinkbordjie neer, en jy moet besluit wat jy gaan volg. Right. Toe ek gebore is op hierdie aarde, vir die eerste keer in die geskiedenis van die mensdom, is daar bewys, dat alle kinders, by die vorming, die oomblik as die brein volledig ontwikkel is, nog voor geboorte, die oomblik as die brein volledig ontwikkel is in die baarmoeder, is alle kinders se breine precies dieselfde. Hoor mooi. Baie mense beweer, jy word op 'n sekere manier geslagsgewys gebore. Daar's bewys, alle kinders se breine lyk dieselfde. Dit het nog baie min data in dis, maar die data, wanneer die brein begin data inneem in die baarmoeder, is wanneer die gehoor begin ontwikkel, en daar kan sekere klanke begin inkom, goed, dan begin die brein data indruk. Precies wat ek en jy, ons breine is 'n harde skuif met 'n klomp data, wat ons inneem deur ons senses, wat ons voel, wat ons sien, wat ons hoor, wat ons proe. Wat is die ander een? Wat is 5? Ryk. Maar na COVID kan ek nie meer ryk, so ek het net 4 oor. So, die brein lyk allemaal dieselfde. Right. So, nou begin die data inkom, en hoe meer die data inkom in die brein, hoe meer begin word ons gevorm deur wat ons hoor, ons ouers rondom ons praat, as ons fisies gebore word, die omgewing rondom ons, ander mense se stemme, die skool waarin jy is, alles is data, media wat na jou kant toe kom, en nou begin alles hier binne beweeg. En deur jou siel, jou intellek en jou emosie en jou verstand, begin jy om prentjies te maak uit hierdie dinge, te begin jy om 1 plus 1 is 2 by mekaar te sit, en iets vorm. In die proces, en ek wil vanoggend praat oor jou hart, ons het al baie oor die hart gepraat, en ek is lief vir die konsep van die hart, maar ek wil uitkom by die tweedehandse hart. Jy word met 'n mooi splinter nuwe hart gebore, fisies, ja, maar ook geestelik. En hier sien die hart vanoggend, ek wil hom vir jou voorstel op die bord met 'n tekenprentjie, die hart. En tussen 1980 en tot by my wedergeboorte in die 17de Maart 2000, het hier 'n klomp goed met jou gebeur. Nou, daar gebeur nie met jou net goeie goed in jou lewe nie. Daar gebeur met jou slegte goed ook.
Oké? So terwijl je beweegt, kom daar skaars. Seerplekke in hierdie haarkie van jou. Ek teken het sommer net, so dat het lyk so snye wat steke in het, dat jy kan besef, daar kom snye, daar kom wonde, daar kom beserings aan jou hart. Ek weet nie hoe jou leven gelyk nie, maar denk bijvoorbeeld aan een onderwijzer. Ek het skitterende onderwijzers gehad, maar ek het ook die gehad wat my afgebreek het. Ek het ook die gehad wat vir my goed toegesnou het, wat gemaakt het dat ek huis toe stap, staart tussen die bene en wonder, maar sal ek ooit in hierdie vak dit maak? Let alone sal ek het ooit in die lewe maak, oor sekere onderwijsers uitspraak, en dat ek ander gehad, wat ek kon wag om hulle huiswerk te doen, want hulle het my opgebou. En dat het my gechallenge. En hulle het my gesê, die lewe leem, wacht, jy kan nie op jou achtersteven sit, jy moet iets doen, kom as jy jou skills om het te doen. So, sommige het goeie goed in my hart, wat om die ander het snye veroorzaak. En elke keer as daar een snye kom, gebeur hy een van twee goed. Of jy steek die snye weg, of jy praat daaroor. Oomblik as jy die snye wegsteek, dan is het asof jy, vir my was het soos een kluis, wat jy het in bering, jy sluit toe, maar net jy die sleutel. Ek sien nou die spoegding waarvan jy praat, ankel. Sien die spoegies, vlieg jy dier die lig. Sal maar ver staan van jou af. Is dat right? Dit is een kluis waarin jy goed toesluit. Hoekom? Want ek wil net nie, iemand moet my seer sien nie. Ek en Heidi is op een stadium deur een proces, so huwelikscommunikasie naweek wat ons deurgegaan het, en ons het een verkorte weergawe daarvan geskep, wat sommige van julle nou saam met ons deurgegaan het, hierdie kant, connectie en terug, weer communicatie en connectie in die huwelik. Maar een van die oefeninge, binnen in dit, is om terug te gaan na jou kinderjare toe. Jou maat gaan saam met jou terug na jou kinderjare toe. En jy vraag die Here om sekere goed vir jou te wys wat met jou gebeur het. Weet jy wat se goed kom die meeste van die tyd daar uit? Ja, goeie goed kom ook daar uit. Maar die seerplekke kom uit. Die snye. Die goed wat, ek het nog nooit gedink het om vir iemand te vertel nie, maar onder gebed en onder die soeke van die Here kom wys hy vir my hoe hierdie nuwe hart van my, wat hy vir my geskep het, waarin hy wil woon. Nee? Hy skep ons, hy sê, ek staan voor die deur van jou hart en ek klop, as jy vir my oopmaak, sal ek inkom en daar kom woon. Hoe hierdie blyplek van hom, voordat ek hom daar ingenooi het, mooi prachtig was, maar stikkie vir stikkie, snye inkry, soos 'n nuwe jean wat haak. Oudtydse jeans het nie makkelijk geskep, maar deesdae as dit goed is, mos dun jong, dan haak die jean, net so sny. Probeer nou om die ding reg te maak vir al hierdie rekmateriaal goed is daar. Hy skeer net langs en weer. So, dit is wat gebeur met ons harkies. As ons stel hierdie wonde op, en as die Here onder gebed vir my na hierdie wys, en hy vat ons terug in die plekke toe, hoekom? Want hy wil hê dat hy goed moet genees. Hy wil hê dat hy goed moet genees, maar is onvermydelik dat jy deur hierdie lewe gaan sonder om seer te kry. En die grootste gevaar wat ek en jy as ouers loop, is om te probeer om ons kinders te verhoed van seer kry. Ag, sies toch my kindjie, net niks mag met jou gebeur nie. Wie wat gebeur, ons laai hulle op vir geweldige probleme voor en toe. Want as hulle nie hier kan guide deur die seer nie, hoe gaan ons hulle guide voor en toe? Stop die Here alles wat jou gebeur het? Spring hy voor jou in? Stop alles seer? Kom ek sê jou, ek is deur van die grootste verwerping in my lewe, as seun. My pa is vandag nie meer met ons nie. En as hy hier was, sou hy kon getuig van al hierdie goed, as ek en my pa het lieflik gereconcilieer. Maar as ek getuig, moet ek kan sê, ek en hy het gesukkel om as pa en seun te connect. So wat gebeur in die proces? As seun sukkel om met pa te connect, wat anders as ek is nie goed genoeg, volgens sy standaarde nie, het hy dit so bedoel? Nee! Hy het groot geword in 'n samenleving wat 'n man op 'n sekere manier dinge doen. Nou het ek het 'n bietjie anders gedoen, of my belangstelling was anders. En daarom
omdat daar huweliks naweekse gebed rondom ons kinderjare, toe wys die Here vir my, hoe kom ek van die berg af met 'n klomp klippe? Ek was altyd lief vir klippe. Klippe was ding vir my. So ek het altyd klippies loop optel. Na die vorms gekyk en so. En hoe ek met hierdie klippies aankom by die huis en sê, "Kyk papa, kyk my klippies." En hy sê, "Sit dit goed neer, ons het werk om te doen." En in die oomblik sny. Praat nie sleg van my pa nie. My pa het lieflik by die koning uitgekom op daai staan en was hy nie by die Here nie. En dan kom jy 'n handboek saam met 'n kindie. Jy moet die Here vertrou om jou te wys hoe om te werk met jou kinders en selfs binne dit gaan jy nog steeds foute maak. So dis hoekom ek sê dis onvermydelik dat jou hartjie wonde gaan optel soos wat jy aangaan in hierdie lewe. Sê weer, ek en my pa het gerekonsilieer. Ek en my pa het in mekaar se arms gehuil. Ek het by die Here uitgekom, toe kom hy by die Here uit. En toe begin ons in 'n proses van werk na mekaar toe en mekaar beter te verstaan. Dag is hy by die Here, sonder twyfel is hy by die Here. Lieflike werk op hierdie aarde gedoen. Maar my hartjie het wondjies opgetel. Dit het my hartjie wat nuut was, tweedehands gemaak. Seer. Toe gaan ek met hierdie goed, met hierdie verwerpingswond, deur na Stellenbosch toe. Nou, jy moet een ding verstaan van wonde in jou hart. Sekere wonde, soos verwerping, maak dat jy die teenoorige kant stelde kant daarvan soek. So as jy verwerp, soek jy die aanvaarding. En om die aanvaarding te kry, beteken, soos wat ek is, is nie goed genoeg nie, so ek moet verander. En in die proses van verandering, steek jy dit weg, wat seer is. So al daai skaars sit jy in die kluis en jy sluit dit toe. Niemand moet hiervan weet nie, want as hulle dit sien, is die kans goed dat hulle my weer gaan verwerp, want niemand hou van 'n stikkende mounkous nie. So ek sluit hulle toe en maak of hulle nie bestaan nie. Dis maar oké. Okay. En dan verander ek om te wees soos wat jy wil hê ek moet wees. En in die proses verloor jy totaal en al jou identiteit van wie jy is. Ek het vir my vertel wat jy wat. Ek het in die kerkbanke gesit, ek was nie 'n kind van die Here nie. Ek het in die ASV gesit, ek was ASV kringleer, ek was nie 'n kind van die Here. Dit maak jou nie 'n kind van die Here om die posisie te beklee nie. Jesus moet in jou hartjie kom woon. Jy moet hom daarin nooi. Hy bied homself aan, maar ek het hom nie aangeneem nie. Vir my het dit gegaan oor die aanvaarding. So watse posisie moet ek beklee om die aanvaarding te kry en ek sal werk dat dit sal vir my 'n goal wees om by daai posisie uit te kom sodat ek die aanvaarding kan kry. En die rede kom dit nou vir my so vivid is, wat is die regte woord vir dit? So duidelik en so helder en lewendig is omdat met my het gebeur op Stellenbosch presies, nie presies nie, maar soortgelyk as wat nou gebeur het met Teens de Tooi. Ek is ook op die voorblaai van die koerante gewees, want hierdie second hand haat, wat alles wegsteek, wat seer is, het probeer om aanvaarding te kry op maniere, het homself so verloor, dat hy so verander het na die wêreld. Nee, dit wat Romeine 12 sê, do not be conformed to the likeness of this world. Ek het nie die woord geken op daai stadium nie. So ek het conform, ek het verander tot die gelykheid van hierdie wêreld, tot so mate, dat in een aand, poef, toe word al my seer ontbloot. En daar word iets in koerante gesê, kyk hierdie vark. En van die middelpunt van die partytjie en aanvaarding soek van mense, tot saam met Josef onder in die graf, waar my broers my ingooi. Binne 24 uur. En dis hoekom ek so voel vir hom. Want weet jy wat? Jou foute, die som totaal van jou foute is nie jy nie. Jy is nie gelykstaande aan die foute wat jy maak en die glippe wat jy het nie. Dit is die wonde in jou hart wat jy saamdra. Dis jou tweedehandse hart.
wat jy het. En eindelijk filter jy alles wat jy hoor, en alles wat jy sien, en mense wat jy ontmoet, filter jy dier jou tweedehandse hart van jou wonde. Dis ek kom jy sê, ek connect met sekere mense, want met ander connect ek nie. Hoekom? Want sekere mense voel ek veilig by, en ander nie. En ek voel vir my sekere mense, kom te nabij aan my tweedehandse hart. Terwyl ander gaan maar net bo langs ander, ek voel veilig hierso. En ek sal jou nader nooi, en jy kan my weer kom kuier en alles, maar die oomblik as jy te nabij kom aan die seer, dan sal ek wegstoot en wegtree. Dit is wie ek was. En daai tweedehandse hart toe hy openbaar word, en ek kan niks meer wegsteek, en ek kan niks verander, en as jy 'n masker om op te sit, om iemand mee te please nie, toe kom die gedagtes van selfmoord. Van hoekom eindig ons nie maar hierdie pyn nie, van dit is te seer hier binne in hierdie tweedehandse hart. En niemand sal verstaan nie. Wat 'n leuen, dat niemand sal verstaan nie. Wat 'n leuen, eindelijk is die groter waarheid, dit is allemaal vandag hulle harte hier moes kon uithaal en kon wys geestelik. So ek vir julle sê, ons allemaal sit met die tweedehandse hart. Ons allemaal sit met wonde. Ons allemaal sit met die kluis in ons hart waar ons goed toesluit, waar ons nie wil praat nie, want ons is skaam. Dieselfde skaamte wat Adam en Eva gehad het na die sondeval. En die Heere God kom stap saam met hulle en sê, waar is julle my geliefde skepings? Waar is julle? Ek wil met julle fellowship hê. En hulle kruip weg. En sê, ons is skaam, die Here sê, weet julle julle skaamte te kenne gegee? Het julle gedoen wat julle nie moes nie? Ons wonde kom uit twee plekke uit. Een uit mense wat doen wat hulle nie moes doen nie, twee uit ons wat doen wat ons nie moes doen nie. Dis waar ons wonde vandaan kom. Ons wonde kom uit mense wat uit lyn uit met Godse plan vir hulle lewe stap, en het beïnvloed ons, of het kom uit ons, wat uit sy plan vir ons lewe stap, en het beïnvloed ons. Beide van daai opsies veroorsaak merke, en skaars, en wonde in ons hart, en maak dit tweedehands. Nou sing Ben Heino saam met Kelly Clarkson, I know who you want me to be, but I'm just not there yet. Dink gou, vir die ouer geslag, nie vir die jonges nie, dink gou aan 'n verhouding wat skipbreek gelei het in jou lewe. En op die randjie van daai, toe gryp jy na 'n volgende een om te help om hierdie genesing te bring. Ons noem dit die rebound. Hierdie tweede persoon wat nou inkom in jou lewe, al wat hy of sy kry, is 'n stikkende, bloeiende en hierdie persoon moet nou help om hierdie hart te genees. Maar dis hele werkie. Dis nie eers jou huweliksmaat nou se werk om jou hart te genees nie. En raai wat? Egskeiding na egskeiding na egskeiding na egskeiding bring ouens by 'n plek in hulle lewe waar hulle terugkyk en sê na 5 egskeidings of 5 huwelike kan ek sê my probleem van die eerste een het oorgekom na elke huwelik toe, en hy is nog steeds evident hier. Hoekom? Want ek het nie my tweedehandse hart na Christus toe gevat nie. Ek het probeer en gehoop, iemand kan my help om my tweedehandse hart en my wonde uit te sorteer. Daar is nie 'n mens wat dit kan doen nie. 'N dokter kan jou help met 'n fisiese hartprobleem, en hulle kan 'n hartoortplant doen, hulle kan al die goeders doen, maar niemand kan geestelik help behalwe die een wat jou aan mekaar gesit het. En wat sê, ek het hierdie hartjie geskep vir my om in te kom woon nie, geestelik. Hierdie geesspasie waar ons verlede week gepraat het, mens is gemaak liggaam, siel en gees, hierdie gees word voorgestel deur die mense hart, nie fisies nie, geestelik. En daarom sê die Here, ek staan voor die deur, maar ek wil hom vanoggend noem, ek staan voor die deur van jou second hand heart. En die eerste komponent daarvan, dis hoekom my hart in twee gedeel is, die eerste
eerste component daarvan is die evangelie, om te sê, ek wil inkom en daar kom woon. Ek wil jou red. Want die oomblik toe Adam en Eva sondig en hulle skaamte kom oor hulle, is hulle hart besig, was hulle hart besig om gewond te word en gewond te word en gewond te word. En die mensdom het aangegaan met wonde en wonde en wonde. En dan dra ons wonde oor na ons kinders toe. Hoe? Deur vir hulle dit te modelleer. Want ek leef my wonde in my huis uit. Dis die veilige plek. En my kinders raak 'n uitvloeisel van my second-hand hart in hierdie wêreld. Oupa was so, pa so, ek is so, my kinders sal so wees, so gemaak, so gelaat staan, nonsens. Dis omdat jy nie, is omdat jy weier, omdat jou second-hand hart te gaan na die een toe waar het kan genees. Ek sal self. Ek het niemand se hulp nodig nie, ek sal self. Kyk, hoe staan hierdie trotsheid op. Kyk, hoe maak hy sy nek styf. Here sê, ek moet 'n hoogmoedige hart niks doen. Ek weerstaan die hoogmoedige, sê die woord, maar die nederige ondersteun ek. Nederig is om te buig, dis om te knak, dis om te sê, ek kan nie, ek het probeer. In 17 Maart 2000, vir die eerste keer, toe hoor ek iemand wat op 'n verhoog opstap en sy getuienis doen van 'n second-hand hart, en sê, ek het oral gesoek en ek kon nie die antwoorde kry nie, net Jesus Christus. Net Jesus Christus het vir my antwoorde gehad. En hy sê die volgende woorde. Die woorde wat die koerant gesê het was vark. Hy sê, vark, die Here sê, jy is hier vanaand. Varkie. En ek sit tussen 2,500 studente. En ek weet, die Here praat met my. En op 17 Maart 2000 het ek my hart, my second hand hart, vir die Here aangebied. Ek het 'n voorwaarde bygesit. En my voorwaarde was, Here, as U nie hierdie wonde genees nie, dan gaan ek my lewe neem, want ek kan nie die seer meer hanteer nie. Dit is te veel. Ek kan nie hierdie verwerping van die wêreld teenoor my verder vat nie. Dit is vir my te veel, die seer is te veel. En die Here sê, dankie, ek kom in. Hy het my noodwendige antwoord op daai vraag nie. Hy het net gesê, ek kom in. En ek kom maak woning in my second hand hart. Het my wonde verdwyn? Op daai oomblik? Nee. Ha? Het die goed van my kinderjare verdwyn? Was my verhouding skielik in plek? Was die koerantberig skielik weg? Was dit wat mense vir my gedink het weg? Was die data van op daai stadium 21 of 20 jaar oud, was dit gone net omdat ek wedergeboorte beleef het? Nee. Dit was nie. Ek het dit my hart tweedehands aangebied. Want hy sê, almal wat moeg en oorlaai is, kom na my toe. Hy sê, bring daai second hand hart. Ek vat vir jou net soos jy is. Verlore seun, uit die varkhok uit. Terug na die vaderhuis. O, ek is so sleg, vader. Die Here het eers geluister na my relaas nie. Hy het gesê, welkom terug. Ek het jou geskep met 'n heel hartjie. Nou kry ek 'n second hand hart, maar ek vat hom enige tyd. Want ek het aan die kruis van Golgotha gesterf. En daarom maak daai skrif vir my baie meer geestelik sin as fisies. By his stripes I was healed. Deur die wonde wat hy toegedien is deur sy verwerping, sy mishandeling, sy nie aanvaarding as koning van die heelal en verwerping deur mense, deur daai strepe wat oor sy hart gelê het, is my hartjie vir hom kosbaar. En kan my hartjie ook genees. Maar dis net die begin. Vir 6 jaar daarna, en ek maak hierdie statement pertinent, die Here vat vir my en jou met ons tweedehandse harte net soos ons is. Wedergeboorte vind plaas as ons met ons mond bely en ons hart glo dat hy die koning van die konings is, die seun van God, aard toe gestuur, gesterf vir ons sonde, opgestaan uit die doodheid, die dood oorwin, die sleutels van die dood afgevat, die angel van die dood uitgetrek. En hy bring die gees om ons uit te stort oor ons en te sê, hierdie gees sal jou help op hierdie aarde.
Dit is net die begin. Hij vat ons net zoals ons is. Maar dan komt daar een tweede component. So die eerste component is wedergeboorte. En dan die tweede component, kom sê maar weder. Okay? En die tweede component is heiligmaking. Want hij los jou nie, nes jy is hy. Hy vat die tweede aan sy harkie, met sy snye, met sy steke, met sy hartkamers wat plat getrap is volgens jou, dier mense, waar jy seer gekry het, maar jy sê, niemand sal het verstaan nie, you've got no idea, hy sal verstaan. Daar is nie iets wat jy vir Jesus kan brengen wat jy sê, u het dit nie voor my beleef nie. Hy het elke liewe potentiële seer kry deurgegaan voor my en jou. Hoekom? Sodat hy die eerste link kan wees uit die doodheid. Sodat hy die eerste geneesde kan wees. Sodat hy die eerste een kan wees wat vir jou sê, ek verstaan, kom na my toe. Daarom sê die boek van Jakobus, as jy wil saamstap met die broer, en as jy wil hom bemoedig, sê vir hom, ek was daardeur, maar as jy nie daardeur is, moet nie probeer sê, ek verstaan nie. Sê ek is hier vir jou. Sê vir iemand wat dier een moeilike tyd gaan, ek is hier vir jou, maar moet nie probeer sê, ek verstaan, as jy nie daardeur is. Want die kostbare ding van verstaan en ek is daardeur, is jy hoef eindelijk nie veel te sê nie. Jy kan net daar wees, jou bijwees by die mens, in die moeilike tyd, omdat jy daar deur is, help met die genesing van die hartjie. Dis hoekom ons hier geplaas is vir mekaar. Jesus sê, ek vat jou, en dan die eerste komponent van jou tweedehandse hart, is ek vat jou net soos jy is. Maar dan vraag ek vir jou bou. En vir die volgende 6 jaar was ek ongehoorzaam aan dit. Bring jou wonde na my toe. Jy het nou jou hart vir my gegee. Jy is nou gered. Hemel is nou jou enter destination. Jy het nou jou paspoort gekry vir hemel toe gaan, maar het beteken nie jy verstaan hoekom jy op hierdie aarde geplaas is nie. En jy kan nie bedien deur net gered te wees nie. Jy moet jouself beskikbaar maak. Raai hoe bedien jy deur jou wonde. Raai bedien Jesus na my en jou toe, deur sy wonde. Ons genesing kom deur ons wonde. Sy genesing aan ons kom deur sy wonde. Maar ons is te bang om daaroor te praat. Ons is te bang om iemand te gaan sien en te sê, ek sukkel hier mee. En as iemand sy sout werd is, dan gaan hy saam met jou na die Here toe oor daai saak, want hy kan 'n bietjie advies en 'n bietjie bystand en 'n bietjie raad gee, maar ultimately kan hy of sy nie die genesing bring nie. Ek kan net die tools aanbied om jou te vat na Jesus toe, want hy is die een wat die heiligmakingsproses in jou leven uitwerk. Hy sê, wees heilig, want ek is heilig. Ai, en ek het nog eens in die woord geraak. Een Petrus is my, die mekaar, want ek is bezig met my getuienis in dit, en dan verloor ek een bietjie trek. Die eerste boek van Petrus, vers 6, daarin vreeg jylle jyl, al word jylle nou, al is dit nodig, 'n kort tydjie bedroef, onder allerhande beproevinge, sodat die beproefdheid van jylle geloof, wat baie kostbaarder is as goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word, tot lof en eer en heerlikheid, by die openbaring van Jesus Christus, vir wie jylle, al het jylle hom nie gesien nie, toch lief het, en wie jylle, al sien jylle hom, nou nie, toch glo en jylle verbly met een onuitsprekelike en heerlike blydskap en die einddoel van jylle geloof, die saligheid van jylle siele verkry. Dit wat ek net ervoor gesê het by A, by wedergeboorte. Dit is die eerste komponent, is ons weet, ons kry hierdie teenstand en hierdie beproevings en hierdie uitdagings en hierdie seer en alles op hierdie aarde en jy kan het nie vermy nie. Die woord sê, Jesus sê vir sy disippels, op hierdie aarde sal jylle teespoed kry. Jylle sal. Maar hou goeie moed, ek het hierdie wêreld oorwin. Jy sal wonde optel in jou hart. Jou hart sal tweedehands raak. Maar hou goeie moed. Daar is een wat jou hart wil neem en daar binnenin wil kom woon en wedergeboorte bewerkstellig, maar daarna wil hy een na die ander van hy wonde in jou hart aanspreek. Een vriend van my sê altyd, daar is niks fout met die aardse geneesheer.
Maar die vraag is, na wat genees jy toe hartoek jy eerste? Na die Heere Jesus toe? Hy noem hom God Almighty and Son, Dr. God Almighty and Son, of die aardse dokter? Niks fout met die aardse dokter, maar wie consulteer jy eerste? Is die Heere jou stuur gaan? Maar sorg jy dat jy eerste by hom kom, want hy wil een na die ander wondjie in jou hart self aanspreek. Geestelik. Wat jy van fysies sien? Geestelik. Fysies ook genesing bring. Vra hom, na wat die dokter toe jy moet gaan. As hy jou wil bonatere genees, doen hy dit. As jy na die dokter toe wil stuur, doen hy dit. Want hy skryf nog een getuienis daak. Ek weet nie wat die Heere gaan doen in jou leven nie. Ek sê maar net, in my getuienis het die Heere vir my gevra, jy moet jou wonde na my toe bring, sodat ek elkeen van hulle die proces van heiligmaking kan aanspreek. Maar hier is die probleem. Hier is probleem nommer 1. Om jou wond na hom toe te vat, moet jy jou wond openbaar. En jy moet eerlijk kan wees dat het een wond is. Nie net seer veroorsaak door ander mense nie, want die vinger staan ons altyd so. Die persoon, en die persoon, en die persoon, en die persoon se skuld. Die vir waar staan die skrif, wat sê, as jy kan ophou met die wys van die vinger? Jesaja 58 is die laaste gedeelte. Wat sê, as jy kan ophou met die wys van die vinger, sal jylle gebeure verhoor raak. En jou genesing skielik uitspreid. En Here sê hierdie week vir my bou, stop dit hierdie vingerwysery. Stop dit, hierdie onnodige, ongenadige oordeel oor alles en alles wat jy dink verkeerd is. En dan kom jy met jou wonde, want dit is een uitvloeisel van goed wat gebeur het met jou, en dan kom jy met die wond na my toe en sê, Here, ek sukkel met genade. Ek sukkel om genade te bewys. Hoekom? Dat hy my kan terugvat na een wond toe en sê, openbaar die wond aan my. Sê, Here, dit is een wond. Dan spreek hy dit aan, en die oomblik as hy die wond genees, van daar heilig maak plaas. Hoekom? Want hy sê, heiligmaking is een proces. Een trappie, na een volgende trappie, na een volgende trappie, al nader na die beeld van sy Seun. Van heiligheid tot heiligheid, al nader aan die gestalte van die Seun, Christus Jesus. Dis wat hy met my en jou wil doen. Hy wil hierdie tweede aan sy hart vat. En hy wil, hy moet omwerk, en moet omwerk, en moet omwerk, totdat die tweede aan sy hart so beskikbaar is, dat hy dier een vark, wat hier voor julle staan, gelabel, afgeskryf, kan sê, ek het een plan met jou leven, geestelik. En dis net een werk wat hy kan doen. Sê een werk wat ons kan doen, ja, liefie. Wil jy gezond word? Yes. Wil jy gezond word in Johannes 5 en Johannes 4, wat het die vrou by die put? Ons het nou de laatste 2 weke daar oor gepraat. Die vrou by die put in Johannes 4 kom ontmoet hy second hand heart. Die vrou het een second hand heart like none. Die man by Bethesda het soveel wonde. 38 jaar lê hy daar. Niemand sien hom nie. Niemand doen iets met hom nie. Dink jy hoeveel skaars hy op sy hartjie gehad? En Jesus kom na die 2 mense toe, so wat hy na my en jou toe kom en sê, ek wil jou tweedehandse hart hê, maar ek wil nie net jou hart hê nie. Ek wil jou wonde hê. Want ek het dit klaar op my gevat. Maar wil jy gesond word? Wil jy gesond word van hy saak? Of skuil jy achter die wond en dan reageer jy teenoor jou huismense? Of jy reageer teenoor jou vriende? Of jy reageer teenoor jou ouers? Of jy reageer teenoor iemand vanuit die wond uit elke keer die selle. En as het voorbij is, en jy het gekalmeer, dan weet jy, dit was nie nou jy nie. Dit was nou een reaksie vanuit die wond, wat maak dat jy so optree. Maar jy gaan nie weet wat het is. As jy nie gaan sit, en jy skryf die goed neer, en sê, Here, hier sit ek met my pen, hier is een boek, nou vraag ek vir jy, asseblief, o Gees van waarheid, deurgrond my, sê David in die psalms, deurgrond my en skep in my rein hart, o Heer, om te kan kom by die rein hart, moet u eers vir my wys, wat is die wonde? Wat is die skaars, die second hand skaars? Want die eerste probleem is, ek moet eerlik kan wees, dat ek die wond het, maar dan kom die tweede probleem, ek moet afstand doen daarvan. In Petrus 4,
vers 1. Omdat Christus dan voor ons naar die vlees geleid het, moet jullie jullie ook wapen met diezelfde gedachte, dat wie naar die vlees geleid het, opgehou het met die zonde. Hoor jullie? Wie naar die vlees geleid het, opgehou het met die zonde, om die oorige tijd in die vlees, dat wat nog oor is voor ons op die aarde, niet meer volgens die begeerlikhede van die mensen te leef nie, maar volgens die wil van God. Niet meer volgens die begeerlikhede van die mensen te leef nie. Die oorige tijd op die aarde en die vlees, niet meer te leef volgens die begeerlikheid van die mensen en die begeerlikheid van die vlees nie, maar naar die wil van God. Die Engels is so mooi, stop pleasing himself and the world, pleasing God. Stop pleasing? Stop pleasing himself and the world. Stop pleasing himself and the world. By pleasing God. By pleasing God. Ja, dankie Tanya. En dit is een uitdaging. Weet jy hoekom? Want in my stap saam met die Here, maak ek saak hoe lang ek al by hom is nie. Daai eerste 6 jaar na my bekering, daar is nog steeds oorblijfsels daarvan oor. Van daai eerste 6 jaar nadat ek by die Here uitgekom het, het ek geweier om die prijs te betaal om die wereld te los. Een voet in die koninkryk, een voet in die wereld. Ek kan mos die Here dien, en ek kan mos in die wereld wees. Hoekom nie? Ek kan mos hierdie double standards hê. Ek weet mos ek is voluit Christen Sondag. Ek weet mos as ek by die selgroep is, ek is 'n kind van die Here. Ek weet ek is gered, ek het aan 'n datum, ek het alles, ek weet. Maar as hierdie sekere sake in my hart, wat in die kluis is, wat niemand van weet nie, wat ek nie bereid is om prijs te gee nie. Ek is nie bereid om het prijs te gee nie. Het is deel van my wereld. Het is deel van die goed wat my goed laat voel. Wanneer ek in een krisis ingaan, dan is daar sekere goed wat vir my help om te koop. En ek is nie bereid om dit te doen nie, prijs te gee nie. En ek is nie bereid om in een vergadering op te staan, waar die naam van die Here plat gesmeer word, is ek nie bereid om op te staan nie, want ek is nie bereid om my gewildheid tussen die mense prijs te gee nie. Ek sal Sondag weer Christen wees, maar in hierdie vergadering, waar het oor besigheid gaan, hier kan ek mos, ek moet mos neutraal wees. Ja, dis my, in teendeel, nou wat ek daaraan dink, dis mos wat die woord sê, nee, is dit dan nie wat my nummer 13 sê, hier moet onderhewig wees in julle owerhede, nee? So, dan as ek mos nou godsdienst neutraal is in die vergadering, of tussen mense en vriende, dan is ek mos eindelijk besig om my owerhede, sjo, nou voel ek beter. En ek weet, dis die grootste compromise wat jy kan kry. Hoekom? Want die gees van waarheid en insig opponeer die gedachte. Wat sê ek vir hom? Here, ek is nie bereid om dit prijs te gee nie. 6 jaar lang was ek bereid om dit prijs te gee nie. Tot in 9 december in die jaar 2000. By die trouwe, nadat ek die vorige aand my splinter nie mekaar afgeskryf het van dronkenskap, omdat iemand op my second hand hard getrap het, en my seer gemaak het, en ek oorgegaan het tot my self-medication wat drank was, die kar afgeskryf het en niks oorgekom het nie, kom staan een van my vriende by my en vat my voor die bors en sê vir my bou, die Here vra, wat het jy oorgekom in hierdie ongeluk? Ek sê, ek het nie 'n skrapie nie, nie 'n skrapie nie. En hy vra vir my die konfronterende woorde, die Here vra, wat moet nou nog gebeur, voordat jy sy roeping in jou leven aanvaar? En op die 9 december 2000, nogal windwarm van die vorige dag, toe maak ek 'n besluit. Ek is klaar geopereer vanuit my second hand heart. Ek is klaar gesoek na die aanvaarding van die wêreld op my. Daar moet 'n groter doel met my leven wees. En daarvan af het ek voluit gegaan, ek het die woord begin eet, en ek wil vir jou sê, as jy ernstig is oor die Here, en as jy ernstig is om oor jou wonde vir hom te gee, en as jy ernstig is om nie net jou hart vir hom te gee nie, maar jou lewe vir hom te gee, kan die woord nie los wees van jou nie. Jy moet deel wees van jou. Want hier is hy. Hier is die handleiding. Hierso is die handleiding. Bible. Biblical instructions before leaving earth. Bible. Business instructions before leaving earth.
Alles is een. Die vraag is jy bereid om jou tijd op te gee, om jy in te soek. 3 jaar in hierdie woord. Leer die woord, studeer die woord, my leven val plat. Alles wordt van mij weggevat. Besigheid wordt geliquideerd. Het is chaos rondom mij. Wonde sê ek, Here, wat gaan aan ek verstaan nie? Gaan in een type van een depressie in hierdie hart van mij. Here, wat gaan aan ek verstaan nie? Ek gee dan over jy alles. Net om later in my leven te besef, die Here sê, net omdat jy jou hart van mij gee, en jou leven van mij gee, beteken nie, jou leven en jou hart is in lijn met myne nie. En as daar sekere goeders is wat in die pad staan tussen mij en jou, uit liefde moet ik dit wegvat om bij jou uit te komen, bij jou hart. Is het niet logisch nie? Is het niet logisch dat as hier die klip in die pad en ek wil reis soen toe, dat ik die klip moet verwijderen nie? Hoe kom ek dan kwaad vir die Here as hy sekere klippe verwijder in my geestelike pad na hom toe? Hoe kom? En die Here vat my leven en hy sê vir my, vat jou 2 voete en dan stap je Pretoria toe, 2010. En ek sê vir hom, is belaglik, Here. Maar die Here bevestig het vir my. En sonder 'n backup team of enigiets wat by my is, net 'n rugsak. En 22 kilo's achter in die rugsak, wat alles geborg is, in 'n tyd wat my besigheid plat lê op die grond. Ek het die inkomste nie. Vraag vir my die vraag, is ek die God? Bou, is ek die God in jou leven wat in alles kan voorsien, of sê jy net so? As jy oortuig dat ek die God is, wat alles kan voorsien, of sê jy net so? En as jy is, sal jy doen wat ek sê. En in 'n tyd wat ek niks het nie, en niks kan aanbied nie, sê jy vir my om 'n journey van amper 3 maande aan te pak met die voet, sonder dat media betrokken is en niks sulke goeders sien. Sonder 'n fonds insameling of enige van die goeders, om hom op sy woord te vat, sodat ek kan leer, in hierdie hartjie van my, dat daar net een is voor wie jy bak kan staan, en dis die Here, jy staan nie voor mense nie. Want as hy my in die bediening wil insit, 19 jaar later, in die bediening wil insit, ek sê jok, 19 jaar na my bekering, 9 jaar na die stapper, as hy my in die bediening wil insit, moet ek verstaan, dat ek kan nie voor mense so staan nie, net voor hom. En 1947 kilometer, hier vanaf Pretoria toe, in 'n ompad, wat hier die kortste pad is nie, uitgesluit die feit dat hy my vrou vir my langs die pad vir my gee, wat 'n lieflike beloning, nee? Was die seerste ding op die hele pad, nie my voete nie. Nie na 33 kilometer dag om af te kyk en te sien, hoe bloei jou voete, omdat jy niks weet van stap nie, en totale al verkeerd loop, en alles verkeerd doen. Was nie my voete nie. Die seerste was om dag vir dag alleen te wees saam met die Here, en te voel om te sien in die geestesoog, hoe lyk my hart teenoor syne. Hoe dit is as hy dag vir dag vir jou sê, bring, kom, ons is vir 76 dae alleen, ek het jou weggetrek van die samelewing, want ek wil werk met jou hart. Ek soek hy second hand hart, ek soek hy wonde, ek soek hy goed wat moet genees, ek wil dit hê. En ek kan of julle sê, in 76 dae het ek nog steeds van die wonde teruggehou. Ek het baie vir hom gegee, maar ek het 'n paar nog teruggehou gesê, nee. En die Here rig 'n lieflike getuienis op, deur dit, wat onlosmakelijk is van die bediening waar ons vandag staan. Onlosmakelijk. Lieflike getuienis waar hy 76 dae alles voorsien wat ons nodig het. Alles. Wonderwerke langs die pad doen. Vra my, dit het gebeur. 60 verskillende huise waar ons geslaap het, waar ek geslaap het. Lieflike mense ontmoet, verwerp deur mense, uitgestoot, honger geraak langs die pad, maar nooit sonder kos nie. Nooit sonder slaapplek nie. Alles is voorsien. Die rekeninge by die huis is betaal, die eiendomme by die huis is betaal, die Heer het alles gedoen om terug te kom, my vrou herontmoet, trou my vrou, 2013 word Bia gebore. Lieflik, een van die hoogtepunte van my lewe, my eerste kind wat gebore raak. En toe die ongeluk in 2014. Bia en Heidri en my skoonma kop aan kop by Stanford. En die oproep wat kom om te sê, daar was 'n ongeluk en is jou mense. En te sien hoe die Here hierdie second hand hart, en hoe van hierdie wonde al begin genees het oor tyd saam met hom, sodat ek die 2014 ongeluk kon hanteer.
En zodat mijn geestelijke oren oop was om 3 maanden voor die ongeluk te kunnen horen, die Heere sê, hier kom een storm. Wees sterk en wees dapper. Hier kom een storm. En om in die storm te kunnen ingaan, met die wete die Heere sê, uit Joshua uit, vir Joshua, hier kom een oorwinning, maar dit is nie sonder die afwezigheid van een geweldige storm nie. En hoe die Heere ons dier die ongeluk vat, en vir 37 dae het my vrou battle vir haar lewe, kon sien hoe die Heere dag na dag manna voorsien, en dag na dag in die second hand hard werk, met heilig maak, vertrou my, kyk na my, nie net vir die uitkomst nie, kyk vir wat ek hier wil doen, kyk na die groter bekering wat ek in die wereld wil uitrol dier die getuienis, en in die ongeluk, nee, asof jy dink die ongeluk is genoeg, toe kry hy die verkeerde bloed, in die ongeluk, nood bloed om haar aan die lewe te hou, wat haar lewe red, haar lichaam aanvaar die bloed, maar het veroorsaak anti-lichaam, aan haar lichaam, wat betekent dat sou enige baba daarna gebore word, uit my bloedgroep, want die oop positief is, toe die anti-lichaam, hou toe nie van die oop positief nie, as het my bloedgroep sou hê, dan sal haar lichaam die baba fysisk aanval, wat toe gebeur met 2 kinders daarna. En in 2016 en in 2017 het ons 2 miskrame as gevolg van dit. Gevorderde miskrame. Met lieflike getuienisse wat die Here daardeur skryf, maar nie sonder skaars nie. Nie sonder seer, geweldige seer, en voor die Here se aangesig lees, Here, wat gaan U aan ek verstaan nie? Hy sê die seun van die belofte moet kom, die seun van die belofte moet kom. Hier is 2 meisiekies wat gebore word, al 2 sonder lewe. Van die moeilikste goed in my lewe om 'n kind aan die dood af te staan. 2. Mense sê, ja, dis net 'n miskraam. Ek sê vir jou, dis nie net 'n miskraam nie. Moenie ligtelik kyk na iemand wat hier 'n miskraam gaan nie. Dis geweldig. Dis die verlies van 'n kind. En hoe die Here daardeur getuienisse in hierdie wêreld insit. Hoor, jy kan nie gered word met die verkeerde bloed nie. Dit moet Christus se bloed wees. Anders is dit nie redding nie. Anders het lyk dit na lewe, maar die uitkoms is dood. En die seun van die belofte en die seun van die belofte en die ginekoloog sê vir ons, julle is mal. Julle kan nie weer swanger raak nie. Ons sê vir hom, ons hoor wat jy sê, dok, maar so sê die Here. Die seun van die belofte moet kom. En hy sê, okay, goed, ek staan julle by, en ons raak weer swanger. En op 28 weke, toe begin, 27 weke, toe begin precies dieselfde as met die vorige, dit lyk of haar krane opgedraai raak, soos hy 3 bloei. Verskrikkelijk, en ons is in die Swartberge, al by Oudtshoorn, in die Swartberge, en ons pak hy kar net vol kussings, en ons ry so stadig as kan, ry ons terug, boek hy in die hospitaal, en hy denk, ons, hier gaan ons weer. Hier gaan ons weer. Want op 13 weke het ons al klaar gehoor, as 'n seentjie. Maar hier gaan ons weer al die tekens is dieselfde. En op die oggend van 28 weke, toe laat hulle vir my, kom nou hospitaal toe. Hulle gaan hom nou uithaal. 24 weke is lewensvatbaar. 28 weke is okay, maar met baie potensiële komplikasies. Longetjies is geweldig onderontwikkel. En daai dreiletjie word gebore op 1.01 kilogram, en hy gaan af na 9.87 kilogram, 0.9787 kilogram toe, in sy eerste 2 dagies. En daai deurskynende wesentjie lê daar binne, en die Here is besig met my second hand heart. Hy sê, wel, dit is hoe jy lyk. So afhankelijk soos wat daai kind is, van hierdie dokter, so afhankelijk is jy van my. En jy gaan dit moet leer. Daar loop Simeontjie rond. Daar loop hy rond. Die Here het die seun van die belofte gebring. Maar daar is 'n second hand hart wat die heeltyd betrokke is in jou stap saam met die Here. En die eerste ding wat hy vra is, gee daai hart vir my. En die tweede ding wat hy vra is, gee daai wonde vir my. En wees eerlik oor wat hulle is. En hou op om jou comfort te soek in die wêreld. En nou op om te probeer om die wereldse beginsels te gebruik om jou te troos in jou geestelike wandel. Dit kan nie vir jou troos nie. Dis alles tydelike vals troosting. Dit drank troos vir 'n aand, môre is al jou probleme terug. Dwelms troos vir 'n aand, môre is jou sak leeg en as jy nog verslaaf is, moet jy nog koop ook. Daar is nie 'n troos in die wêreld nie.
Daar is niks wat je daar vanaf kan brengen hier naartoe nie. En dan denk ons, ja, dwelmse drank is die groot goeders. Nee, dat is baie klein goeikies. Wat ek en jy saam met ons trek en sê, ek is nie bereid om dit af te staan nie. Of ek is nie bereid om die wond te gee nie. En hierdie boekie kom oor my pad. Ken julle David en Albert en Zandreys, de Villiers, sy story van Piketberg, Aurora. En het interessante is, en ek sluit hiermee af, het interessante is, terwijl ik stap in 2010, net na die ongeluk, stap ik bij hulle voorbij. En ik blijf bij vrienden wat hulle hartsvriende is. En baie van die goed wat in die boekie staan, ken ik. Ik ken die namen waaraan staan, ik ken die dokters wat die namen daaraan staan. Ik ken die hele ding. En die laatste dag en een half sit ik met die boekie, dat ik so huil. En weet wat kon doen die Heere? Na 22 jaar se stap saam met hom, die Heere kom met die boekie, en hy kom wys vir my nog wonde in my hart, in my second hand hart. Hy kom wys vir my nog wonde. En hy sê, kyk hier, en kyk daar, en kyk hier. En hoe meer my trane vloei, en hoe meer ek kan bely oor die goed, hoe vryer word ek, en hoe gesonder voel ek, tot by die punt wat ek in die gisteraand vir haar, ek stap na my kinders toe gisteraand, en ek gaan soen hulle, en ek soen my vrou in die bed, want die mense het twee kinders in die dood afgestaan, soos ek. En jy moet hierdie goed lees wat hierin staan, hoe die Heere vir hulle gegaid het, daardeur in vrede gebring het, en ek huil, en vir die eerste keer denk ek, huil ek regtig weer diep oor my kinders wat ek verloor het, en ek voel, dit is nog wonde waar hy sit, maar die Heere is daarmee besig met my, dalk met jou ook. Ek weet nie of jou hart volledig by die Heere is, as hy nog nie is, asseblief, ga na hom, totdat hy net inkom, maar as jy reeds by hom is, en dat second hand wounds, vat dit na hom toe, vat dit na hom toe, kry mense om saam met jou te bid wat jy vertrou, kniel, bid, bely, hy sal met sy strepe, wat hy gevat het vir my en jou, geneesing bring in die areas, maar as jy bereid, om die second hand hart oop te vlek voor hom, en te sê, Here, heiligmaking is nodig, geneesing in hierdie area is nodig, hy sal vir jou dit wys, hy sal vir jou wys, waar hak jy nog in die wereld, aanhoek self dit, hy gaan jou nie forceer, hy is een gentleman God, hy gaan jou nie forceer om die wereld te los, hy gaan net vir jou wys deur sy gees, waar het jy nog haakplekke, wat jy self moet die haakjes losmaak, doen dit, laat ons loskom, geliefdes, die einde is op pad. Laodicea. Laodicea. In Openbaring 3, Openbaring 4. Was jy maar koud, en was jy maar warm, maar nou is jy lauw. Lauw water is nie bruikbaar nie. Dit is nie bruikbaar nie. Was jy maar voluit vir my, of wat jy maar gesê, nee, dankie Here. Ek kies, geliefdes, om voluit te gaan vol. Ten spuite van my second hand hart, ten spuite van my tekorte en goeders, kies ek voluit, join my. Kom ons hart op voluit, kom ons huil saam met mekaar oor ons foute, kom ons ween voor die Here oor ons tekorte, maar kom ons gaan voluit vir hom, weet jy wat, as hy môre terugkom, waarmee gaan hy my en jou besig vind? Want ons kan niks van hierdie aarde saamvat, nul, niks, behalwe my second hand hart. En ek kies liever om het vir hom te gee met alles daar binnen. Here, help. Here, red. Here, genees. Here, staan by. Here, vertroos. Here, maak my heel. Niks meer my eie. Selfs nie my hart nie. Ja. Want my hart woorde nie. Nie. Ons denk ons net ontslaan raak van wereldsdinge. Maar vanmorgen is het asof die Heer diepe snij en sê, nie net dit nie, ek wil jou hart hê, ja. So dat jy kan sê, niks is meer my ja. Nie. En selfs my foute en my swaarte en my sere, ja. Is nie eers meer myne nie. Ja. Dit behoort aan die Heer. Ek gee dit nou vir u, Heer. Ek gee nou alles vir u. En ek lees net vir jou weer, dan net ter afsluiting lees ek vir jou. And it's not like in stories, never like what. I know who you want me to be. Maar in plaas van sê, I'm just not there yet.
wacht nog een beetje van mij, Jere, zeg ik. I'm ready. Ik is recht, Jere. Ik weet wie u wil, ik moet wees. Maar ik is nou recht dat u dat aanvat. Dat u vat in die goed en dat u mij gebruikt. Ik wil niet meer zeggen, wait for me, wait for me. Ik wil te veel denken, te veel drinken, al die nonsens. Ik wil zeggen, hier is mijn second hand hart en ik vertrouw u volledig met wat u daar binnen wil doen. Ja. Denk ek, hoe, dit is ons om exact. Die dit te doen. Ons hoef nie in, net altijd enjoy nie, maar as ons moet hierdie, dan exact om ons om eindelijk, as ja. Ons met gebrokenheid en met seer na om toe gaan, ja. Ons om ook exact. Ja, exact om ook. Ja. Want hy word opgelig. Hy word opgelig. Ja, prys Heer. Kom ons sing het nog een keer, amen.